Kom ons gesels oor moed deur God se Gees. Besef jy dat jy meer moed in jou dra as wat jou vrese jou laat glo? In 'n wêreld vol konstante onsekerhede soos ekonomiese druk, gesondheidskwessies en selfs daai subtiele vrees om op sosiale media verkeerd verstaan te word, het ons nodig om met moed op te tree. Ek lees Paulus sê in 2 Timoteus 1 vers 7: Die Gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Wat opvallend is van hierdie vers, is dat ons wil bewus maak, vrees is nie ons identiteit nie. Vrees definieer nie Jesus se volgelinge nie. God se Gees definieer ons. God se Gees het die finale sê oor ons karakter. God se Gees het die sê oor ons denke en ons gevoelens en ons wil. So kom ons maak prakties hoe hierdie tipe moed lyk. Jy leef uit God se krag wanneer jy as ouer na 'n uitputtende dag steeds sag praat met jou kind wat seer gekry het. Jy kies om geïnspireerd deur die Gees liefde bo selfsug te stel as jy 'n etiese besluit by die werk neem. En in terme van selfbeheersing, jy kies om jou foon neer te sit en die nuuskanaal te verander as die nuus jou ontstel en eerder aan 3 dinge te dink wat jou dankbaar laat voel, en dit is hoe geesgeïnspireerde moed werk. In die sielkunde leer ons dat moed ons help om vrees te oorkom en met vasberadenheid op te tree. Die geheim is om jou oop te stel vir die Gees en te handel in die Gees. Dis hierdie klein daaglikse keuses wat jou karakter vorm om al hoe meer soos Jesus in te wees. So vandag as die Gees jou wil, as die vrees jou wil beetkry, haal diep asem en verklaar God se waarheid oor jou. Tree dan op in die oortuiging, God se Gees sal jou help. Jy sal dit agterkom. Begin net. Leef geïnspireerd.